Dokter Dayo Kameeldrif, dit is voor ons so lekker nieuws om vir julle te sê dat die kerk is oop. En ons sien so uit daarna om op Sondag saam met julle hier by die campus te kan kuier. Soos julle weet is die auditorium oop en hy het 'n spasie vir 100 mense binnen in die campus of binnen in die auditorium. En dan natuurlijk is ons kidsbediening oop en die fusion bediening. So ons nooi julle uit, gaan kyk op die links onder in die video is al die beskrywings vir volgende week en die registratie links ensovoorts wat jy welkom is om te volg. Maar ek nooi jou uit, skryf in en kom daag op volgende week tydens ons dienste hier by die campus. Nou binnen in hierdie tyd is het natuurlijk ook vir ons 'n lekker geleentheid om te kan gee. En ons is bezig met een nieuwe reeks wat natuurlijk nou vandag die laaste een van is, want die naam is The Blessed Life, waar ons gesels het oor finansies en ons verstaan van finansies. En ek glo en vertrou dat in hierdie reeks daar regtig iets niets is wat in jou hart losgekom het rondom jou verstaan van finansies, hoe die Here dit bedoel het en ook jou verstaan van eienaarskap waartoe God jou roep met betrekking tot dit. Met dit lees ek gou hierdie skrifgedeelte wat Koot laasweek mee afgesluit het, toe hy laasweek se diens geland het, en hoor gou vinnig hierdie gedeelte in Efesiërs 4 vers 22 tot 24. Ek lees hom vir jou uit die Passion Translation. Hoor gou hoe mooi is hierdie. Hy sê die volgende, hy sê: "And he has taught you to let go of the lifestyle of the ancient man, the old self-life, which has corrupted by sinful and deceitful desires that springs from delusions." Vers 23 en 24 kom hier volgende, hy sê: "Now it is time to be made new by every revelation that's been given to you, and to be transformed as you embrace the glorious Christ within as your new life and in union with Him. For God has recreated you all over again in His perfect righteousness, and you now belong to Him in the realm of true holiness." My vraag vir jou vandag is: is jou prentjie oor finansies hervorm, herskep, oorgetransformeer na die prentjie toe van wat God daarvan bedoel? Ons nooi julle dan ook nou uit om te kan gee en die verskillende vorme is op die skerm. Ons gaan dan ook nou in die worship in en daarna luister ons na Leon wat hierdie reeks The Blessed Life afsluit. Bless jou. You are here, moving in our midst. We worship you, oh, we worship you. You are here, working in this place. We worship you, oh, we worship you. You are here, moving in our midst. We worship you, oh, we worship you. You are here, working in this place. We worship you, we worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. We worship you, we worship you. You are here, healing every heart. We worship you, we worship you. You are here, turning lives around. We worship you, we worship you.
miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. As die Here eerste in jou lewe is, dan sal die res in plek val. Maar as die Here nie eerste in jou lewe is nie, dan kan niks in plek val nie. Jesus kom in Matteus 6 en hy sê die volgende, hy sê maar soek eers die koninkryk van God en die res sal vir julle bygevoeg word. Die Nuwe Lewende Vertaling sê, maar soek die koningheerskappy van God en dit wat voor God reg is, en dan sal God vir julle al die ander dinge byvoeg. So Leon, wat is die belangrikste ding wat ek kan fokus op in my lewe? Ek wil vir jou sê, die koninkryk van God. Soek wat vir God reg is. Sien, ek wil vandag met jou gesels oor die beginsel van eerste. Die beginsel van eerste. En ek begin vandag om vir jou uit tekst te lees uit die Ou Testament uit. En vandag gesels ons oor die gesondheid en die seën wat oor jou lewe, maar ook jou finansies lê. Maar kom ons gaan vandag na Exodus 13 vers 1 toe en hy sê die volgende, die Here het toe vir Moses gesê, elke oudste seun in Israel moet aan my opgedra word. Die een wat eerste gebore word, hoorie, behoort aan my. Of dit nou mens en of dit nou dier is. Dieselfde Exodus 13, net 'n paar verse af, kom die Here en hy kom maak hierdie konsep van eerste, die beginsel van eerste, kom maak hy vas, en het sê die volgende, al die oudste seuns en mannelike diere wat eerste gebore is, moet dan aan die Here opgedra word. Jy moet die eerste donkie wat gebore word, omruil met 'n skaap wat in sy plek, onderstreep daai, vir die Here gegee word. As julle nie so wil maak nie, moet die donkie se nek gebreek word. Jy is egter verplig om jou seun wat eerste gebore is, los te koop. Nou kyk jy dalk na my toe, soos my vrou baie keer na my kyk as ek begin teologie praat. Is so vaag, hoorie Leon, wat sê jy nou? Maar moet my nie verloor nie, ek het 'n konsep wat ek hier met jou wil kom neersit. Jy sien, alles wat ons in die skrif lees, die hele skrif, Ou Testament en Nuwe Testament, het 'n implikasie op my en jou lewe. Ons kan nie leef vanuit die perspektief wat sê, hoorie, ons lewe nou net uit 'n nuwe testamentiese perspektief uit nie. Want die hele woord, die hele skrif is gegee vir my en vir jou. En ek wil hier vir jou lees, dit staan in Romeine 15 vers 4. Dit sê, ons moet leer uit wat al lankal gelede reeds in die skrif opgeteken is. Die standvastigheid en bemoediging wat die skrif aan ons gee, help ons om aan ons toekomsverwagting te bly vashou. Jy sien, ons moet versigtig wees wanneer ons oor finansies of tiende gesels,
dat ons sê, hoor jy, ons moet een nieuwe testamentiese perspektief hê. Luister, ons is nie vandag wetties nie. Ons maak een beginsel vas. Die hele skrif kom leer vir ons beginsel. So wanneer ek jou terugvat na Exodus 13 toe, dan is Exodus 13 eindelijk bezig om iets profeties vir ons te sê. En het sê dat alles wat eerste is, behoort aan God. Maar nou praat het van donkies en skape, en nou wil ek gaan net een theologische ding met jou vastmaak. In die Oude Testament was een donkie gesien as een onrein dier. Maar een skaap was gesien as een rein dier. En so wanneer jy een donkie gehad het wat dragtig is met haar eerste vulliekie, en jy wil hierdie donkie groot maak om op jou plaas of op jou grond te werk, dan moes jy die donkie gaan inruil vir 'n skaap wat in sy plek sterf. Jy koop hom eintlik los sodat hy op jou erf of op jou plaas kan werk. Kan jy sien dat daar iets profeties is wat hierso gebeur? Alles wat God in die Ou Testament laat gebeur het, het iets gepraat van sy toekomstige seun wat kom. Jy sien, ek en jy as mens was onrein. Ons was, maar deur die lam wat in ons plek gesterf het, is ek en jy rein verklaar, ons is niet verklaar. Maar die beginsel van eerste val nie weg nie. Daar is 'n goddelike beginsel wat God in my en my en jou lewe wil inbou, wat sê, alles wat eerste is, behoort aan my. Ek het net drie punte wat ek vandag met jou wil bespreek rondom, hoe lyk my lewe wanneer ek die beginsel van eerste toepas in my lewe? Punt 1 is, eer die Here met die eerste van jou inkomste. En baie van ons lewe met 'n perspektief dat ons kry 'n inkomste en ons het al hierdie verantwoordelikhede om na te kom. Ek meen ons het karre om te betaal, ons het huis om te betaal en ons het skoolgelde om te betaal, ons het medies om te betaal, ons het groceries om te betaal en ons vat ons inkomste en ons sit dit voor ons uit en ons vat die kontant en ons sê, hoorie, dit moet gaan vir die elektriese maatskappy en dit moet gaan vir tax en dit moet gaan vir die kar en dit moet gaan vir die huis en dit wat oorbly kan ek mee vrygewig wees. Of kan ek gee? Maar God kom en hy sê, nee. Alles wat eerste is, behoort aan my. Hoekom gaan ek en jy en gee ons eerste aan instansies wat nie ons finansies kan sien nie? Ek is jammer, maar jou versekering en jou medies het nie die vermoë om 'n seën oor jou finansies te bring nie. Daarom sê die woord, Spreuke 3 vers 9 tot 10, hy sê, vereer die Here met alles wat jy besit en gee vir hom die beste van jou oes. Hy sal jou opgaarplekke volmaak, jou parskuipe sal oorloop met wyn. Exodus 23, 19 sê, hy sê, jylle moet die beste deel van die graan wat jylle op die eerste dag oes, na die Here jylle God se tempel toe bring. Dit is baie interessant die woordjie bring. Jy kan nie gee wat nie aan jou behoort nie. Daai sinnetjie sê nie, God, jy moet dit vir God se tempel gee nie. Sê nie dit nie. Hy sê, jy moet dit na God se tempel toe bring. Jy sien, jy kan net bring wat nie aan jou behoort nie. Want het behoort nie aan my en jou nie. Die eerste van ons opbrengs behoort nie aan ons nie. Levitikus 27:30 kom bevestig hier, hy sê, 'n tiende van die opbrengs van die land, of dit graan of vrugte is, behoort aan die Here en moet vir hom as heilig afgesonder word. Sien, die Here sê die eerste van jou opbrengs behoort aan hom.
want daar's 'n groot implikasie op die res van dit wat hy vir ons gee. Ek en Gadiel, my vrou het besluit, dat ons wil in hierdie beginsel leef. As ek vandag my finansiële state vir jou kan bring, dan sal jy sien, dat ons inkomste kom in, my en my vrou se inkomstes, en die heel eerste uitgawe wat ons bring, is nie eers 'n uitgawe nie. Ons kom geen net terug vir die Here wat syne is. Ek bring my vrou na my toe en ek sê, hoorie, liefie, ons leef van die beginsel van eerste, ons leef in die seën van die Here, en dan betaal ons terug aan die Here wat aan hom behoort. Jy sien, dit is goddelike manier om jou finansies te hanteer. Ek gesels eendag met 'n pastoor. Hy sê, Leon, weet jy, toe my dogters groot word, toe het hierdie broertjies nou kom kuier by die huis. En hy sê, hoorie, ek het net gedoen wat enige normale pa sou doen. Ek het hom net my kluis gaan wys, waar al die gewere is. Ek het hom net gewys wie ek is. Ek het hom net gewys, jy weet, normale goed. Maar ek het ook sy finansiële state gevra. Hy sê, Leon, wat ek wil sien, of hierdie broer, die Here eer met sy finansies. Jy sê, die woord sê verder, as ons nie 'n opbrengs bring nie, en hoor, dis nie wetties nie, ouwens, ons is nie besig om wetties te gesels nie, maar as ons nie ons eerste bring nie, dan steel ons eintlik van die Here. Jy kan in Maleagi gaan lees. Hy sê, Leon, hoekom sal ek my dogter vir 'n dief gee? As hy nie eers sy finansies kan reg hanteer nie, hoe moet hy nog my dogter hanteer? Hy sê, ek wil hê daar moet 'n seën rus oor my dogter en hulle gesin. Jy sien, maar het gaan oor die hart waarmee ons gee. Hoor wat gebeur in Genesis 4 vers 3 tot 4, dit sê die oestyd het aangebreek en Kaan het uit die opbrengs van sy landerye 'n offer aan die Here gebring. Maar Abel het die beste uit sy lammers, die eerstelinge van die seisoen en van hulle vet as offer gebring en die Here het Abel en sy offer aanvaar. Maar die Kaianse nie. Jy sê, ons is iets van Godse karakter wat ons moet verstaan. God kan nie tweede wees nie. Hy kan nie. Dis nie dat hy wil nie. Hy kan nie. Want God is eerste van alles. Hy kan nie iets aanvaar wat as tweede na hom toe gebring word nie. Hy kan nie. Jy sien, dit kom challenge ons hart waarmee ons gee. 2 Korintiërs 9 sê, elkeen moet gee soos in sy hart besluit, nie uit spyt of dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Weet jy waar gaan daai? Daai teksvers kom toets ons hart waarmee ons gee. Hy sê, bring jy die eerste, bring jy die eerste van jou opbrengs net omdat jy moet of omdat die kerk dit verwag of bring jy dit omdat daar iets in jou hart gebeur het toe jy God ontmoet het. Ek wil duidelik maak vandag, julle, die kerk het nie geld nodig nie. Is die kerk hierdie instansie wat nou iewers skielik moet geld insamel sodat ons iets kan maak gebeur nie? God sê daar's een ding wat nooit vernietig sal word nie, hy sal seker maak en dit is sy kerk. Om tiende te betaal, om die beginsel van eerste te leef, gaan nie oor God nie, het gaan oor jou. Het gaan nou oor dat jy in die seën kan leef. Ek wil jou vat, nou Eksodus 13. Kom skryf Moses en hy sê, wanneer julle seuns vorentoe vir julle vra, hoekom maak ons so? Wat is dit? Hoekom betaal jy tiende? Dan sê Moses, moet julle vir hulle vertel, ons gee, omdat die Here het ons
met sy groot krag van die slawewerk in Egypte uitgered. Mag geen mens gee uit spyt of uit dwang nie, maar mag hy gee omdat die Here hom kom bevry het uit slavernij uit. Kan ek vandag vir jou iets vertel? Die grootste rede hoekom ek en my vrou gee, is nie omdat die kerk dit van my verwag nie. Die grootste rede hoekom ek en my vrou gee, is omdat 'n paar jaar terug, het ek 'n ontmoeting met die Here gehad. En in daai tyd, was ek so verslaaf aan pornografie. Ek het so 'n wanpersepsie gehad van wie ek is in hom. Ek het geglo dat ek 'n gebroke mens was. Ek is sonde. Ek kan dit nie help nie. Ek kan nie anders leef nie. Dis in my. Dis in my natuur. En een aand het ek 'n ontmoeting met die Here. En hy kom bevry my daai selle aand van die bande wat pornografie oor my lewe gehad het. En die krag wat het in my lewe bewerkstellig het. So ek kom gee nie, omdat het vir my verwag word, ek kom gee, want dis my aanbidding na God toe. Ek kom gee, want as die Here het my vry gemaak, en my nie net vry kom maak nie, iets my nuwe waarde in u kom gee. Ek is nie meer 'n slaaf en onderhewe van die krag van sonde nie. Ek leef nou in my oorwinning as kind en seun van God. Daarom gee ek. Dis my aanbidding. Jy sien, die offer van die eersgeborene bring seën oor die res. Romeine 8:29 kom lees ons, op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees, omring deur sy broers en susters. Jy sien die beginsel is. Toe ek en jy nog sondaars was, het God sy eerste gegee. Hy het dit kom moduleer. Hy het nie gewag tot die mens homself uitsorteer, en nou tot op 'n plek kom waar hulle self kan red. Nee. Hy het gekom en sy eerste gegee. Want die offer van die eerste bring die seën oor die res. Hoor ons in Romeine 5:8, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Johannes 3:16, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ouens, hierdie prinsip is nie net vir persoonlike redding nie. Hierdie prinsip van die offer van die eerste bring seën oor die res, betel vir elke area van ons lewe. Mag ek en jy op 'n plek kom? En ons ou pastoor wat al gesê het, Leon, alles kom tot bekering, maar die laaste ding wat tot bekering kom, is 'n ou se beursie. Hoekom vind ons nog soveel waarde in dit wat in ons beursie aangaan? Wanneer ons kan loskom van dit, en begin regeer in ons lewe, omdat ons identiteit in Christus verstaan, omdat ons weet, hy is die eerste geborene, wat gesterf het, en opgestaan is, en ons in 'n posisie gebring het, nie waar ons heeltyd met tekort lewe nie, maar dat ons nou lewe in oorvloed. Jy is die briek vir finansiële seën in jou lewe, as jy 'n wanpersepsie het van wie jy is in hom. So kom ek en jy leef hierdie beginsel van eerste. Sê Here, ons kom wees nie vrygewig met dit wat oorbly elke maand nie, Here, maar ons bring die eerste van ons opbrengs en ons aanbid U daarmee.
Here, ons kom gee nie met 'n hart van spyt en dwang en omdat die kerk dit nou maar verwag nie. Here, U het, ek kom gee met 'n hart omdat U ons bevry het van die greep van sonde en ons in 'n nuwe posisie geplaas het. Here, wat ons weet dit omdat U U lewe gegee het, kan ons vandag in die seën lewe. Kan ek saam met jou bid? Here, in 'n tyd soos 2021 waar soveel mense bewus word van die bekommernis oor waar ons voorsiening vandaan gaan kom, Here, staan ons vandag teen die gees van armoede en ons sê ons sal nie daarin leef nie. Maar ons sal kom met die teenoorgestelde gees en sê ons sal die beste van ons opbrengs bring, want ons glo vas dat die seën van die Here op ons lewens rus deur dit wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het. Here, so ek kom daar waar mense in armoede leef vandag, kom spreek ek voorsiening. Maar Here, mag daai mense 'n stap van geloof vat en sê ek het nie baie nie, maar my eerste sal ek bring. En mag hulle beleef die skuif wat gebeur van God se voorsiening en seën oor hulle lewe. Here, ons kom teen die gees van armoede en ons spreek die oorvloed wat U oor ons het omdat U ons liefhet, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Almal sê amen. Dis vir ons so lekker om in hierdie tyd na so 'n boodskap net bietjie te kan bespreek. Wat gebeur in ons hart? En ek het 'n paar mense hierso saam met my wat net bietjie gaan reflekteer oor hierdie beginsel van eerste. So ouens, wat hoor julle wanneer ons praat oor die beginsel van eerste? Lian, ek wil graag eerder 'n begeerte uitspreek as noodwendig 'n vraag of 'n stelling. Ek dink in gesinne is finansies een van daai amper daai taboe gesprekke. Ouers trek nie finansies saam met die kinders in en sê, maar hierso is wat ons gaan doen, ons gaan nou geld uiteensit vir die kerk, ons gaan nou geld uiteensit vir om te spaar of om te betaal nie. Dit is een van daai dinge wat bitter min kinders word grootgemaak as deel van 'n begroting. Hoe om met geld te werk. My kinders is nou al groot, so ek weet nie mooi hoe sakgeld op hierdie stadium werk nie. Maar ek dink, my begeerte is dat kinders ook leer van hierdie beginsel van gee. Ek sien by die kinderkerk is dit so maklik dat 'n ouer verbystap, o, hierso, kom ek gee gou vir jou offerhandig geldjie. En dit voel half vir my of dit nie altyd is dat die kind verstaan, ek meen ons leer oor offerhandes vir hulle. Maar ek dink nie dat die kinders verstaan altyd dat hierdie moet uit my geldjie uitkom. Hierdie is nie noodwendig iets wat my ma vir die kerk moet betaal nie. En dis 'n begeerte vir my dat gesinne hierdie gesprek ook met hulle kinders sal hê. Verseker Mariska, ek dink daai beginsel om ons kinders te leer om die eerste van hulle eie inkomste te gee van kleins af. Verbeel jou net die ripple effek van dit oor die seën wat alreeds oor hulle finansies gaan lê. Maar soos jy praat, dink ek net weet ouers wat gou-gou 'n R2 of 'n R5 gee om iewers net gou-gou weet om vir die kerk 'n geldjie te gee. Weet die enigste ander plek waar ons dit doen is in areas waar ons tip. Weet ons tip 'n karwag, ons gee gou-gou 'n geldjie of ons op ons tip 'n waiter. Ek weet nie of die Here, die huis van die Here, die liggaam van die Here getip moet word nie. Die Here wil nie getip word nie. Hy wil hê ons moet leef vanuit die perspektief dat alles, die eerste van ons opbrengs, behoort aan hom en ons eer hom met dit. So mag ons dit in ons kinders se lewens inbou. Alles wat bo dit kom, daarmee is ons vrygewig. Dit is die generosity gedagte, nê. Ons is generous met die res van ons inkomste, maar die eerste van ons inkomste, glo ons, behoort aan God. Mag ons kinders dit leer. Lian, een van die goed waarmee ek al te doen gehad het, was ouens wat na my toe kom en sê, in die Ou Testament is daar gepraat van die eerste vrug, wat wys na Jesus in die toekoms.
En toe hy nou in die kruis gesterf het, toe het hy dit volbring. So daai verantwoordelikheid is nou van ons skouers af, want hy dit namens ons kom doen. Ek verstaan iets nie daarvan nie, van die siening nie. Want jy het dit so mooi gesê, Jesus het aan die kruis kom sterf, sodat ons sy beeld en sy lewe kan leef. En alles wat hy kom doen het, sê hy wees soos ek. Hoe voel jy oor hierdie beginsel? Hoe sou jy dit antwoord as iemand na jou toe kom met hierdie vraag? Ja. Ek dink ook, ek kan net uit my persoonlike lewe uitpraat. Ek dink die eerste opmerking wat ek wil maak is, ons moet versigtig wees om te sê, dit wat die beginsels uit die Ou Testament het weggeval, toe Jesus aan die kruis sterf. Nee, dit nie weggeval nie, Jesus het dit tot vervulling gebring. Maar as soveel waarde van die beginsels, van wanneer ons het in ons leven inbou, beleef ons die seën daarop. God het nie veranderd tussen die Ou en die Nuwe Testament nie. Maar om tiende te betaal, vergeloof. Jy sien, God kom agter my in jou hart aan. En daarom sê ons in Doxa, sê ons, luister hier, begin gee, maar begin by 10%. Want dit is wat recht deur die skrif gekommunikeer word. Selfs Jesus het gesê, betaal julle tiende. So ek dink het gaan vir Jesus oor die beginsel van waarmee aanbid ons, met wat sy hart aanbid ons, wat bepaal ons waarde, ons finansies, of kom maak ons 'n verklaring met dit wat ons gee, dat God oor ons lewens regeer, en dat ons in daai identiteit leef, en dat ons in daai oorvloed leef. Die Ou Testament beginsel val nie weg, nou dat Jesus aan die kruis gesterf het nie, dit kom eintlik nou tot in sy volle vervulling, en ons kan die seën nog meer van dit beleef. Wauw Leon, terwyl jy dit sê, besef ek, as ons uit die Ou Testamentiese perspektief kyk, dan is dit amper daai, kyk is na 'n generasie wat gehoorsaam moet wees. Maar wat jy nou vir my sê is, ons het beweeg van net gehoorsaam na verantwoordelikheid. Ja. En daarom so, het ons 'n groter gesag eintlik dan. So baie dankie. Awesome. 'N mens begin 'n besigheid of jy is deel van 'n maatskappy om geld te maak. Net 'n opmerking wat ek wil maak en dit is dat baie maatskappye wat die beginsel net van om te gee, statisties gaan dit finansieel met hulle oor die algemeen beter. Maar dis nie net op 'n finansiële vlak waar dit beter gaan nie, sodra die mense deel van hierdie maatskappy weet, dit waarby ek betrokke is, is 'n maatskappy wat saai, is 'n besigheid wat belê in ander instansies, in ander plekke. Die moraal van so 'n maatskappy, van so 'n besigheid, is net baie hoër. Yes, Miller, ek wil reageer op dit wat jy sê. Is die hele mandaat van Doxa Deo, is om elke sfeer van die samelewing te beïnvloed en te moduleer oor hoe koninkryk beginsels moet funksioneer hier op aarde. En ek eer besighede wat sê, hoorie, dit is nie net in persoonlike hoedanigheid wat ons vrygewig is nie, maar selfs in die systeme, selfs in ons besighede, is ons besig om goddelike beginsels te moduleer. Dit maak my so opgewonde, want selfs in omgewings waar elke mens betrokke word, beleef hulle die Heilige Gees. Hulle beleef, die Heilige Gees is besig om, nie net uit die kerk nie, maar uit my besigheid en in my algemene lewe is die Heilige Gees besig om my om te leer, luister, lewe met hierdie beginsels en jy sal oorvloed hê. So, dankie Miller, ek dink jou opmerking maak net soveel 'n groter gesprek oop rondom waar moduleer ons hierdie gedagte.